Goeiemôre en hartelijk welkom bij ons oggendoordenking vandaag. Ons gaan voort met ons reeks oor navolgers van Christus wees. Alles kom uit ons gedeelte uit Efesiërs 5 uit, maar ik lees vanoggend eerst voor ons enkel verse saam uit Romeine hoofdstuk 10. Hoe kan hulle hom dan aanroep, as hulle nie tot geloof in hom gekom het nie? En hoe kan hulle in iemand glo, van wie hulle nie gehoor het nie? En hoe kan hulle hoor sonder iemand wat het verkondig? En hoe kan hulle dit verkondig, as hulle nie gestuur word nie? Soos daar geskryf staan, hoe lieflik is die voetstappe van diegene wat die goeie boodskap verkondig? Nie almal het echter aan die goeie boodskap gehoor gegee nie. Jesaja vra immers, Here, wie het geglo toe hulle ons gehoor het? Die geloof kom dus uit die aanhoor, en die aanhoor kom deur die verkondiging van Christus. Ek vra echter, het hulle dit dan nie gehoor nie? Inderdaad, want oor die hele aarde het hulle stem uitgegaan, en hulle woorde tot by die uithoeke van die bewoonde wereld. Ek vra weer, het Israel dit dan nie verstaan nie? Eers sê Moses, ek gaan julle jaloers maak op mense wat geen volk is nie. Oor onkundige volk gaan ek julle kwaad maak. En Jesaja gaan selfs so ver om te sê, ek is gevind deur diegene wat my nie gesoek het nie. Ek het verskyn aan diegene wat nie na my gevra het nie. Maar van Israel sê hy, die hele dag deur het ek my hande uitgestrek na een ongehoorsame en onverstandige volk. Dan lees ek Efesiërs 5 vers 1. Volg dan die voorbeeld van God as geliefde kinders. Liefdes, om navolgers van God te wees as geliefde kinders, veronderstel dat jy en ek die Here God sal ken. In die woord waarop ons gesê, wees heilig, want ek is heilig. Sonder jou af, word meer soos Christus. Maar weet jy en ek kan nie meer Christusachtig word nie. Daarmee wil ek nie sê ons word God nie. Net strewe daarna om soos hy te wees. Ons kan nie meer behalwe dat ons dieper en ryker waardering kry vir die persoon en die werk van ons God. Wie is hy? Wat doen hy? Ons kan iemand navolg wat ons nie ken nie. En dit is toch ons begeerte om navolgers van Christus te wees. As jy en ek leer God ken, deur ons stilte tyd, deur ons huisgodsdienst, deur ons persoonlike lees en bestudering van Godse woord. Ons leer God ken deur die natuur daar buiten waar hy self ook aan ons openbaar. Ons leer hom ken deur ons kennis van ons eie sondige natuur. Maar die vraag vanmôre is, groei ons in die genade en die kennis van die Here, onse God. Maak jy en ek die tyd om ons God beter te leer ken? Of is ons miskien soos Martha te besig met die daaglikse lewensbehoeftes dat ons kon sies nie tyd het om meer soos 'n Maria te wees en aan die voete van Jesus te sit om uit sy woord te luister nie? Gister was Sondag. En ja, al kon ons allemaal nie by dienste uitkom nie, het ons tyd gemaak om saam as Godse verbondsvolk ons God te aanbid. Want een kerndeel van ons aanbidding is om onder die getroue prediking van Godse woord te sit. Ja, die verkondigde woord, en dit het Paulus vir ons hier gesê, die verkondigde woord lei ons na Godse wonderlike verlossingswerk in Christus, in Jesus, in jou en my verlosser. Ja, die woord
Deur die werk van die Heilige Geest lig ons in en verander ons om navolgers van God te wees. En van die skrywers het dit so gestel, ons bid dat God ons prediking ook sal gebruik om sodanige kennis van God te wil produseer, dat ander sal lewe om hom te behaag en geestelike vrugte sal lewe. Dat anders se lewens sal lei tot 'n steeds groeiende kennis van hulle God. Here God, kom roep ons op, vir jou, vir my, vir elke gelowige, om onsself te laat toerus, om onsself toe te rus deur ons neuse in die woord te hê, en om dan die woord van God getrou te verkondig. Kom ons bid dat God sal voortgaan om mense te roep, dat God sal voortgaan om mense toe te rus, om sy woord getrou te verkondig, want so kan ons navolgers van Christus word. Kom ons sluit ons oor. Onse liefdevolle God en Hemelvader, Here, baie dankie vir die voorreg wat ons weer het om op hierdie maandagoggend in U naam te kan begin. Vader, hier waar ons besig is om te leer hoe om navolgers van Christus te wees, wil ons vanmôre kom vra dat U sal aanhou om boodskappers te roep, te stuur, dat U sal aanhou om ons toe te rus om U blye evangelie te verkondig. Dankie Vader vir ongekende groot genade. Ja Vader, genade op genade op genade. Deur U hand voorsien. Seën ons in hierdie dag. Gee Here dat die wêreld U evangelie, U blye boodskap ons lewens sal sien. Ons bid dit in die naam van ons Verlosser en ons Koning en ons Saligmaker, Jesus Christus. Amen. Ons sing vanmôre saam Psalm 25, die eerste en die tweede verse.
elkeen vandaag een geseënde dag hê. Mag ons werkelijk vandaag boodskappers wees van hierdie evangelie. Mag ons meer leer van die God wat ons aanbid. Vermore ochend lees ons Efesiërs 5 vers 2, en dan lees ons een gedeelte 1 Johannes 4 vers 7 tot 21. Efesiërs 5 vers 2 en 1 Johannes 4 vers 7 tot 21 vir ons 6 uur oordenking môre oggend. Een geseënde dag aan elkeen.